Als my mama ander mense se klere gaan was, dan pas ek my twee klein boeties op en kook vir ons. Twee kinders het onlangs uit ons buurt weggeraak. My ouma is onlangs oorlede, nadat iemand vir haar moedie gegee het van 'n vitoordokter. My papa is oorlede, my ma kan nie werk kry hier in Madagaskar nie, maar werk nou in Kuwait. Ons bly by ons ouma. Ek is katoliek en ek bid vir die heilige Maria. My familie doen die omdraai van die dooie se beendere. Ek is 83 jaar oud, ek het geen pensioen nie en ek het niemand wat vir my sorg nie. Ek het al 3 keer matriek geskryf, maar nie deurgekom nie. My ouers sê nie geld om my skool toe te stuur nie. Toe die ouetjie 5 dae oud was, het sy pa se skelmpie sy ma vergiftig en sy het gesterf. Ek het van begin sorg toe hy net 8 dae oud was. Toe ek nog klein was, het ek vir Jesus aangeneem as my verlosser, maar dit het probleme in ons huis veroorsaak en het my ma my lewe moeilik gemaak. Ons het nie 'n Bybel in ons huis nie. Ek het nie 'n huis nie. Toe ek 1 jaar en 8 maande oud was, is my pa dood en my ma het vir ons 7 kinders alleen grootgemaak. My man het my geslaan en my nie toegelaat om my kind te sien nie. My familie doen die omdraai van dooies en dan bid die voorvaders. Ek help soms my ma met naaldwerk om te help met ons gesin se inkomste. My pa is 'n alkoholist en hy is altyd dronk. Die meerderheid Magassiese mense glo dat skoenlappers geeste of spooke is. 'n Week voor my matriekeksamen is my pa oorlede. Pa werk ver van die huis af, so ek staan 5:00 op in die oggend om water aan te dra vir die ander, om my familie finansiëel te help. Forever, and I believe we're
ons aangeneem het, weet ek, hy sorg vir ons. Oor ek vir Jesus ken, vertrou ek dat hy my kinders sal beskerm. Omdat ons vir Jesus ken, beskerm hy ons teen die magte van die duisternis. Met Jesus in my lewe het ek 'n toekoms, al is my ouers nie hier nie. Ek hou daarvan dat my kinders by die klap meer van God leer. Jesus in ons lewe draai ons nie meer die dooie se bene om nie. Dankie aan Jesus wat vir my die sendelinge gegee het om vir my te help. Alle eer aan die Here wat my gehelp het om my matriek deur te kom toe ek die 4 keer geskryf het. Dankie vir Jesus vir die sendelinge om my stoel toe te stuur. Ek weet God is groot, want my ma het onlangs die Here aangeneem en sy het heeltemal verander. Ek ken die Bybel baie goed, oor ek elke week klap toe kom en Bybelverse leer. Ek kan elke maandag hier kos kom kry. Ek het 14 jaar terug opleiding gedoen by CEF om die evangelie aan kinders te bring. En ek kon selfs verlede week op die platteland 'n dominee, sy vrou en 'n kategeet na die Here lei. Jesus het ons versoek om my beskerm, sodat ek op 1 September hom kan aanneem as my verlosser by die klub. Omdat ek vir Jesus het, het ek altyd oop. Ek kan nou weer my kind sien en my lewe is uitgesorteer. Vandat ek die Here aangeneem het, aanbid ek nie meer die voorvaders nie. My hele familie ken vir Jesus. Ek is baie geseend. Al het ons nie 'n vaste inkomste nie, weet ons Jesus help ons altyd. My lewe het ek vir die Here gegee en ek gaan nooit aan alkohol raak nie. Ek het hoop dat my pa sal verander, want ek het dit ook vir die Here gegee. Oor ek 'n kind van Jesus is, weet ek dat skoenlappers iets mooi is wat deur die Here geskep is. Ek is lief vir Jesus en ek wil enige dominee word. Alles werk teen goeie mee, want eers toe my pa oorlede is, was my familie bereid om te help en kon ek universiteit toe gaan. Nadat ek Jesus aangeneem het, het ek CEF se opleiding gedoen en verkondig ek nou die evangelie aan meer as 1000 kinders per week. Dat ek Jesus ken, vertrou ek hom met alles in my lewe. Ek is mal vir die klub.